Al wat leef jy voor die Here, die God met blydskap gee hom ere. Kom nader voor sy aangesig, en prys hom met 'n loflied, want goeie dieren is die Here, sy goedheid eindig nimmer meer, sy trou en waarheid hou op krag, tot in die laaste nageslag. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus, dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Halleluja, loof hom, halleluja, halleluja, loof hom, halleluja. Met al wat leef jy voor die Here, die God met blydskap gee hom ere. Kom nader voor sy aangesig, en prys hom met 'n loflied. Goeie dieren is die Here, sy goedheid eindig nimmer meer, sy trou en waarheid hou op krag, tot in die laaste nageslag. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus, dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Halleluja, loof hom, halleluja, halleluja, loof hom, halleluja. Dankie Jesus. Hemelse Vader, Here, ons staan vanmôre voor U, Here, en ons sê dankie. Here, en ons juig en ons loof U naam. Here, en ons wil vanmôre vir U vra dat te middel van al die swaar kry en die donker rondom ons, wat baie keer voel of dit ons wil heeltemal inslurp, Here, dat U vir ons sal help en ons oë sal oopmaak en ons ore sal oopmaak, dat ons nog steeds U mooi sal sien, dat ons die wind in die blare sal hoor, dat ons die voeltjies sal hoor, dat ons die son sal raak sien, dat ons die goed in ander mense sal raak sien. Here, want U sê in die woord dat die duister kan die lig glad nie uitdoof nie. Dit maak nie saak hoe klein daai liggie is nie, en hoe groot die duister is nie, dit kan dit nie uitdoof nie. Here, daarom kom sê ons vanmôre vir U dankie en juig ons, loof ons, prys ons U naam, en sê ons vir U dankie vir elke dag se voorsiening, vir elke dag se seën, vir elke dag se lig in ons lewe. U is 'n groot God, U is 'n ware God. Seën asseblief elkeen vanmôre hier, ook hulle wat by die huis na die diens luister. Seën asseblief vir Chris ook, Here. Dankie dat U lig ook vanmôre deur hom skyn in elkeen van ons se lewens. Amen. Baie dankie musiekbediening, lekker om die Here saam met julle te loof. Ook hartlik welkom aan al ons kykers by die huis. Mag ook vir oggend, wanneer julle saam luister en saam kyk, ook vir julle geseënde tyd wees. En op hierdie noot wil ek juis sommer vir ons as gemeente uitnooi na volgende Sondag se diens toe. Julle weet nou, ons het hierdie week is ons Kersmark en volgende Sondag gaan ons gebruiklikerwys ons lof en ons dankseggingsdiens hê en ons wil graag vir julle uitnooi om saam te kom en hier in die erediens weer vir die Here net dankie te sê vir sy goedheid. Gebruiklikerwys gee ons daarom so ietsie in die lyn van 'n versnapering, maar die keer gaan ons dit huis toe gee. Ons kan nou nie saam kuier nie, maar ons wil graag hê dat julle saam net moet kom en die Here dank en prys. En dan wil ons ook sommer net vir oggend wegspring met 'n lof en 'n danksegging, want ons tema vir oggend is juis lof en dank aan God uit Psalm 100. Kom ons lees saam Psalm 100. Dis een van die oudste en mees bekende psalms in die Bybel. Ons ken hom van kindsbeen af. Psalm 100, 'n dankpsalm van Dawid.
Juig tot eer van die Here, almal op aarde. Dien die Here met blydskap. Kom voor hom met gejubel. Erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak en ons is syne. Ons is sy volk, sy eie kudde. Gaan sy poorte binne met dankliedere, sy tempel met lofsange. Dank hom, prys sy naam, want die Here is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Sy trou duur van geslag tot geslag. Nou dit is sekerlik een van die mees bekende psalms in ons Bybel. Dis 'n lofgedig by uitstek wat deur die eeue, letterlik deur die eeue gesing is. En hierdie psalm help ons op veral twee vlakke. In die eerste plek gee Psalm 100 vir ons die woorde om God mee te kan loof. Hierdie psalm is bedoel om mense saam te laat sing en saam die Here te loof. En ons ken almal die ou bekende Old 100. Dis die beruiming wat ons mee groot geword het van kindsbeen af. Juig al wat leef, juig voor die Heer. Hy's al in 1551 getoonset. Oor die 300 jaar oud wat ons dit al saam sing. Want dit gee vir ons woorde, as ons nie ons eie woorde het nie, om God mee te loof. Maar Psalm 100 gee ons ook help ons op 'n ander manier ook. En dis om te verstaan waaroor gaan lof aan God. Ek wil juist daarop vanoggend fokus deur net 'n paar sinsnedes uit die teks uit te haal en daarop te fokus. En die eerste een is reeds in vers 1. Juig tot eer van die Here almal op aarde. Dit is vreeslik belangrik. Die psalmdigter roep almal op om God te loof, want almal wat bestaan, is hulle lewe aan God te danke. Hy gaan daarvan uit dat God die skepper God is. Alles wat bestaan, het tot stand gekom deur God se skepingswerk. Mens, dier, land, see, alles. En hy is die heerser oor alles. Hy het dit geskep en tot vandag toe nog sorg hy daarvoor, onderhou hy dit. En hy doen dit vir almal, gelowig en ongelowig. Matteus 5 vers 45 sê juis, hy laat sy son opgaan oor slegtes en goeies. En hy laat reën op regverdiges en onregverdiges. Daarom word alle mense opgeroep om God te loof en te prys vir sy goedheid, sy skepping en sy sorg. Vers 2 gaan voort om te sê, kom voor hom met 'n gejubel. Nou hier lyk dit my nogal een van die kernpunte van hierdie psalm, waar die gemeentes, die gelowiges almal opgeroep word om nader te kom en voor die Here te kom verskyn. Miskien is dit vir ons 'n bietjie van 'n vreemde konsep vandag, want na Jesus se sterwe en die uitstorting van die Heilige Gees, weet ons God is altyd by ons en ons is altyd by hom. Maar hierdie kom uit 'n Ou Testamentiese wêreld uit. En daarom gebruik hy hier die beeld van die tempel, waar God gewoon het in die tempel in Jerusalem. En as die volk vir God wou aanbid, moes hulle van heinde en verre oor die land trek en nader kom na die tempel toe om daar voor God te verskyn. Jy het nie sommer net met God gepraat, soos ons dit vandag kan doen nie. Nee, hulle moes optrek, hulle voorberei om dan fisies in God se teenwoordigheid in te gaan. En dis waartoe hy hulle uitnooi. Hy sê, kom nader. Om in sy teenwoordigheid in te kom, is 'n manier om God te dien. Dis 'n manier om jou liefde vir God te wys, is om na hom toe te kom, om alles te los en laat staan, en nader te kom na hom toe, om sy aangesig te kom soek, in sy teenwoordigheid in te beweeg. Ons erediens is vandag daaruit afgelei, uit die tempeldiens uit. Dis hoekom ons op 'n Sondagoggend die kerkklokke lui.
Dis 'n oproep enerzijds. 'n herinnering aan die ander kant vir mense om te kom nader. Natuurlik, sy teenwoordigheid is nie in hierdie gebou nie, maar dis waar die gelowiges almal saamkom, mekaar ontmoet om saam om te loof en te prys. En dis hoekom die erediens 'n belangrike deel van ons geloofshandeling is. Ons lewe, ons aanbidding van God. Dis 'n manier wat ons elke oggend sê, ek los alles wat vir my vandag belangrik mag wees, los ek agter en ek trek op. Ek berei my voor om hier vir God te ontmoet. Nie omdat hy in die gebou bly nie, maar omdat hy in my is, maar omdat ek hier saam met al die ander gelowiges om saam kan loof en prys, dank vir sy goedheid. Ja, die erediens is partykeer bevat hy 'n komponent van lering, van toerusting, waarin ons geleer word hoe om vandag te leef vanuit die beginsels van die skrif uit. Maar die erediens is altyd 'n lof aan God. Elke diens is 'n diens van lof en dank aan die Here. Dis hoekom ons lofliedere sing. Dis nie maar net om ons in die regte mood te kry om die woord te ontvang nie. En ek sê dit met respek. Want ons water dit partykeer af om maar net dit te wees. Maar dis veel meer as dit. Dis 'n manier om saam met dieselfde woorde, dieselfde gedagtes vir God te loof en te prys, want hy is dit werd. Daarom gebruik die psalmdigter woorde soos juig, beleidskap, jubel, dankliedere, lofsange. Hy praat eintlik hiervan, jy moet 'n vreugdevolle geraas maak tot eer van die Here. Die opdrag van Psalm 100 is, kom voor hom. Dis deel van jou diens aan God. Maar nie net in die erediens nie. Ook in jou persoonlike lewe word jy opgeroep om jou lof en jou dank aan God te bring. In jou persoonlike stilte tyd. Om ergens in jou dag, elke dag stil te word. En dis hoekom ons die Connect groepe gestig het, die WhatsApp uitstuur, om jou te help, om jou te herinner, om vir 'n oomblik tot stilstand te kom. Alles wat vir jou belangrik is, een kant toe te plaas en die Here te dien, deur in sy teenwoordigheid, bewustelik in sy teenwoordigheid in te beweeg, en om te loof en te dank vir sy godheid en sy goedheid. Dis hoekom die beeld so mooi is, as die Ou Testamentiese beeld gebruik word hier in Psalm 100, gaan deur sy poorte in met lof. Die Here het in sy heiligheid in die allerheiligste van die tempel gebly. Dit was so heilig dat slegs die hoëpriester eenmaal 'n jaar daar kon ingaan. Maar die hele volk het geweet, dis waar God as dit ware woon. Vandag woon hy in ons. Maar toe het hy net daar in die allerheiligste gebly. So as die volk vir God wil ontmoet, moes hulle optrek. En dan gaan hulle deur die poorte tot die heiligste om God te aanbid. Want hulle weet, net daar agter die gordyn, daar woon God. Hy's nou by hulle en hulle by hom. En dis waarvoor Jesus aarde toe gekom het. Om daai voorhangsel te laat skeur. Om vir ons 'n direkte toegang tot God te hê, sodat ons altyd in sy teenwoordigheid kan wees. Hy altyd by ons kan wees. Maar nou is dit so, né? Dat ons kop, ons verstand is nie die heeltyd by die Here nie, en dis menslik. Partykeer moet ek net fokus op my werk en is daar nie tyd vir ander gedagtes nie. Maar daarom is my stilte tyd so belangrik. Die tyd van die dag wat ek kies om in die teenwoordigheid, bewustelik in die teenwoordigheid van God in te beweeg. My volle aandag, my energie, my tyd aan hom te spandeer. En ek doen dit deur Jesus Christus, want Jesus het gesê, ek is die deur vir die skape om in die kraal in te kom.
Hy het later gesê in Johannes 14, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Jesus is die Ou Testamentiese tempelpoort vir ons vandag. En ons kom na die Vader toe deur Jesus te aanbid. En ons ken die Vader deur Jesus te ken. En daartoe word ons juis opgeroep om God te ken, want dis moontlik. Iemand het so mooi gesê dat om God te ken is a deep and intimate awareness of God. Om God regtig te ken is a deep and intimate awareness of God. 'n Diep, intieme bewussyn van God. Om bewus te wees, om te weet, om te voel, God is nou by my en ek is by hom. En ons kan dit hê, ons kan hom so ken. Ek is seker van ons almal het dit al ervaar. En daai ervaring, ons hinker daarna, meer en meer, om dit meer en meer van God te hê, en ons kan dit hê. Deur in sy teenwoordigheid in te kom, met lof en dankgesange. Woorde van erkenning van wie hy is. En dit bring ons by die derde punt, vers 3. Erken dat die Here God is. Dit lyk my dis die hart van ons lof aan God, is om te erken dat die Here die almagtige, lewende, teenwoordige God is. Dat hy nie 'n afgod is nie 'n dooie God van hout of klip gemaak nie. My diepste lof is om te erken dat die Here God is. Dat Jesus Christus die Seun van die Vader is. En sy Heilige Gees in my woon en om met hom in verhouding te kan leef. Dit is moontlik. Dit is moontlik dat ons so met die Skepper, die onderhouer van die wêreld, van die taalskepping kan leef. Want hy is die lewende teenwoordige God, wat almagtig is en in sy almag die wêreld en alles geskep het. Hy is die bron van alles wat goed is. Dis die hart van ons lof. Vers 5 sê dit pertinent, hy sluit daarmee af hierdie pragtige lied, want die Here is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Sy trou duur van geslag tot geslag. Hierdie 3 reëls is die hart van Israel se belydenis van wie God is deur die eeue heen. Hy's goed. Hy's liefdevol. Hy's getrou van geslag tot geslag. Dit is die hart van ons lof en ons dank. 'n Storie om mee af te sluit. Rudyard Kipling was 'n Britse skrywer, wêreldbekend. Hy het 'n Jungle Book geskryf. Ons het dit baie goed geken as kind. Hy het hier geleef in die middel 1800s. En Rudyard was so 'n suksesvolle skrywer dat hy verskriklik baie geld verdien het bloot deur sy skrywery. En toe eendag toe kom 'n joernalis na hom toe en hy sê vir hom, meneer Kipling, ek het 'n bietjie navorsing gedoen. Jy het so ryk geword uit jou skryfwerk uit dat ek gaan uitwerk het dat elke woord wat jy tot dusver gepubliseer het $100 werd is. En toe sê hy vir hom, meneer Kipling, wil jy nie vandag vir my $100 woord gee nie? En die joernalis haal $100 uit en hy wys dit so vir Rudyard Kipling. En Rudyard Kipling het so na die $100 noot gekyk, omgevat, in sy sak gesteek en gesê, dankie. Is dit nie waar nie? Is dankie nie $100 woord nie? Eintlik $1 miljoen woord. Want dit sê soveel. Dit verander soveel.
Dit verander die verhouding tussen mense. Dit verander die gevoel tussen mense, die omstandighede. Dit verander my. Wanneer ek vir iemand dankie sê, dit verander die ander persoon. Des te meer as dit God is, vir wie ek dankie sê, vir wie ek loof en prys, vir sy godheid en sy goedheid oor my, vir sy liefde en trou. En tog is dit 'n woord wat ons so min hoor, so min sê, so maklik vergeet om te gebruik. En tog is dit 'n woord wat al die verskil kan maak. Die woord wat seker die grootste impak in hierdie lewe het. Want dit verander lewens. Dit verander my lewe. Dit verander my ingesteldheid. Dit verander my fokus. Dit vat my fokus weg van myself af, weg van my probleme af, weg van hierdie negatiewe denke in my kop. En dit verander my hele binneste. Dit verander my denke in positiewe denke. Dit vul my met hoop en 'n verwagting. Want dit herinner my aan die goedheid, die goeie in die lewe. Aan die goedheid van God, as ek dit vir hom sê. As ek vir God dankie sê, dan verander dit my des te meer, want dit herinner my aan wie God is. Sy goedheid, sy liefde, sy trou vir my, en dit herinner my dat ek syne is, dat ek aan hom behoort. Ons gaan donderdag in ons video-uitsending gaan ons by hierdie gedeelte stil staan. Maar dis wat lof en dank doen. Dit herinner my aan wie God is en dat ek syne is vir altyd en ewig en niemand kan dit ooit van my wegvat nie. Dit dank aan God trek my as dit ware nader aan God in sy teenwoordigheid in. Ja, die Psalm roep ons op, kom nader, dis 'n werk, dis iets wat ek moet doen, ek moet my inspann om na God te gaan. My aandag, alles op hom te fokus. Maar as ek dit doen, dan is dit asof God my dieper intrek, wanneer ek my dank en my lof aan hom bring. En dan verander alles in my. Juis daai tye wat ek so ver van God af voel. Want dit is nie maklik om God te loof altyd nie. Ons is deur 'n baie moeilike tyd, ons is nog waarskynlik in hom vir 'n tydjie. Maar in hierdie donker tyd word ons juis opgeroep om God te loof. Job, te midde van sy grootste hartseer, alles wat hy verloor het, alles wat God vir hom gegee het, dan sê hy, maar aan God die eer. Habakuk, die bekende lied, al vergaan alles, al verloor ek alles, nogtans sal ek in die Here jubel. Dis die moeilikste tyd om dit te doen, maar ons word juis opgeroep om dit dan te doen. Want lof en dank aan God het die krag om my te verander. Hy het die vermoë om my nader te trek na God toe, na die plek waar ek hunker om te wees. Mag die Here ons help om hom te loof, na harte en na ware te loof. Hier in die erediens, maar ook in ons persoonlike stilte tyd. Middel van die dag, aan die einde van die dag, aan die begin van die dag. Mag ons hom loof met 'n vreugdevolle geraas en so sy teenwoordigheid beleef. Amen. Ek gee 'n paar oomblikke van stil gebed waarin u net teenoor die Here kan reageer. Wat is dit wat hy vanoggend in jou losgemaak het? Het hy lof by jou losgemaak? Of het hy jou dalk herinner aan hoe moeilik dit vir jou op die oomblik is om hom te loof? Hoe dit ook al sy,
weet dat hy jou uitnooi om in sy teenwoordigheid in te kom. Beloof, hy sal met jou wees. Juist deur jou lof en dank. Ek wil die Here loof met alles wat in my is. Wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dit is hy wat al my sonde vergewe, wat al my siekte genees, wat my red van die graf en my met liefde en ontferming kroon, wat my met die goeie in oorvloed laat geniet, my die jeugdige krag van die arend skenk. Ek wil die Here loof met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof. Amen. Can you hear? There's a new song breaking out to the children of freedom. Every race and every nation, sing it out, sing a new hallelujah. Let us sing love to the nations, bringing hope of the grace that has freed us. Make Him known and make Him famous. Sing it out, sing a new hallelujah. Arise, let the church arise. Let love reach to the other side. The song arise. Africa sings a new song, reaching out with a new hallelujah. Every son and every daughter, everyone sing a new hallelujah. Arise, let the song arise. Let love reach to the other side. And come alive, let the song arise. Let the song arise. Let the song arise. Yeah. Yeah. Let the song arise. Let the song arise. Yeah. Yeah. Arise. Let the church arise. Let love reach to the other side. Alive, come alive.
Everyone sing a new hallelujah. Everyone sing a new hallelujah.